Psalm 149 vers 1 sê, prijs die Here. Sing een nieuwe lied tot eer van die Here. Sing tot sy lof in die vergadering van sy trouwe dienaar. Goeiemorgen en baie welkom bij ons eerdienst van ochtend, wat gelei word deur Christo Weideman. Mag die Here steeds in hierdie unieke manier van saamwees deur ons geloof en geprys, en mag sy woord tot groot seën wees vir elkeen wat na hierdie dienst kyk of luister. Here, U is goed, altijd. En altijd is U goed. En ons beleef U goedheid in die waters wat in die hemel val. Ons besef dis die een ding wat ons as mense nie kan doen nie, nie kan maak nie, nie kan fabriceer nie. Alleen U kan die wolke laat saampak, alleen U kan die blitse laat slaan en die donder laat reën, en uiteindelik die wolke oopmaak om reën oor ons ganse aarde uit te giet. En dankie vir berigte oor ons hele Vrystaatstreek en selfs verder, wat goeie reëns die afgelope 2 dae geval het. Dankie dat ons die goedheid daarin kan sien. Maar dankie dat die goedheid verder strek as net die fysiese middele wat ons nodig het, dat ons ook weet, U is vir ons goed, omdat U ons as die kinders aanneem, omdat U ons die volk gemaakt het. En ons vanmorgen weer dit ook sigbaar sal kan beleef met die doop, hoe jy kinders kom merk, en vir elkeen van ons kom sê, maar jy is myne, want ek het jou op jou naam geroep. Dankie dat ons die voorreg het om met die woord te mag bezig wees op een sondagochtend. Dankie vir elkeen wat die weer in die reën getrotseer het om juist hier in die eredienst te kom sit, terwyl dit seker baie makliker sou wees om maar net vanmorgen dit iewers later op die TV te kyk. Dankie dat ons in ons samehorigheid en in ons gemeenskap toch ook op 'n ander manier vir U kan aanbid en U kan dien. My gebed is dat U dit in elkeen van ons baie stil sal maak in hierdie oomblikke, die ons harte tot bedaring sal bring, die vir ons rustigheid in ons gedagte sal gee, sodat ons, as ons nou uit die woord lees en daarna luister, ons met al ons aandag en met die gefokustheid kan hoor wat U ook deur die Gees vir ons volgend wil sê. En daarom is dit my gebed, spreek Here, elkeen van ons wat hier sit, is gereed om te luister. In Jesus' naam. Amen. Ons gaan nou nie weer sing nie, kom ons maak daarom dadelijk die Bybels oop, en vanmorgen uit 1 Petrus 2, daar redelijk in die einde van die Bybel, Nieuwe Testament, 1 Petrus 2, ons gaan daar van vers 9 af, gaan ons net 'n paar verse lees, tot in die einde van die hoofstuk. As jy nou 1 Petrus 1 sou kyk, die heel eerste vers waar jy nou die inleiding het, dan hoor jy dat Petrus sê, hy skryf van die uitverkorene kinders van God in die provinsies Pontus, Galasie, Kappadosie, Bithynie en Asie, denk ek is die klompie name wat hy dan noem. Hy praat met hierdie klomp mense wat verspreid lê oor die hele hedendaagse Turkye, dis die kerk van daardie tyd aan wie hy skrywe. En nou sê hy vir hulle 'n belangrike ding daar vers 9. Hy het nou 'n klompie goed gesê van die hoe die Christene hoe die heidene lewe, hoe die goddeloses lewe en al die slegte goede daarmee saamgaan. En dan begin hy in vers 9 om nou met die kerk self te praat, met die gelowiges te praat. En hy sê julle daarteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeger geen volk nie, maar nou is julle die volk van God.
Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. En dan is die opskrif in die Bybel, gedraai julle altyd goed. Geliefdes, in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Gedraai julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Omdat die Here dit wil, moet julle julle onderwerp aan elke menslike owerheid, of dit die keizer as hoogste gesag is, of die goewerneurs as sy gevolmagtigers, wat die wat kwaad doen moet straf, maar die wat goed doen moet prys. Dit is die wil van God, dat julle deur goed te doen, 'n einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Julle is vry, maar moenie julle vryheid gebruik as 'n dekmantel om kwaad te doen nie. Gebruik dit om God te dien. Julle moet alle mense respekteer en julle moet julle medegelowiges lief hê. Vrees God, eer die keiser. Die boodskap sê vers 17, julle moet alle mense respekteer. Die boodskap sê, behandel alle mense met wie julle te doen kry beleefd en gemanierd. En teenoor julle mede-Christene moet julle liefdevol en loyaal wees. Erken en eer God as die groot en magtige heerser, maar respekteer ook die leier van julle aardse regering. En dan net so vir 'n stukkie agtergrond, die laaste verse van 1 Petrus 5 vers 12 en 13. Daar sê Petrus, ek het geskrywe om julle te bemoedig en julle te verseker dat hierdie dinge die ware genade van God is, staan hierin vas. En hoor nou vers 13, die gemeente in Babylon, 'n uitverkore gemeente net soos julle, as ook Markus my seun stuur vir julle groete. Net so 'n gedagte rondom Babylon uitlig, wat ons nou oor gaan gesels. Nou geliefdes, as daar een boek in die Bybel is, wat ek glo gelowig is in 'n tyd en in 'n wêreld soos hierdie moet ken, dan is dit die boekie 1 Petrus. Ek is daarvan oortuig dat ons 1 Petrus letterlik moet ken. Nie net so af en toe moet lees nie, maar in hierdie tyd en in hierdie wêreld waarin ons lewe, moet ons presies weet wat sê 1 Petrus. Want 1 Petrus is 'n brief wat geskryf is aan gelowiges wat baie, baie swaar gekry het in 'n nie-Christelike wêreld, in 'n heidense wêreld, in 'n goddelose wêreld. Trouwens, dis hoekom ek vers 13 en 14 saam gelees het, Petrus is self in Babylon. Nou, Babylon is die skuilnaam vir Rome. Hierdie briefie is uit Rome geskrywe. Die slegste plek wat daar op aarde seker was in daardie tyd. Nero het geregeer, hierdie briefie is so in die vroeë 60's geskrywe. Ons weet, dis die tyd wat Nero losgebars het en eenvoudig die Christene begin vervolg het en op die wreedste denkbare maniere vermoor het en doodgemaak het. Ons weet, hy is in 68 self dood, so tussen 63 en 68 is die tyd wanneer hierdie brief geskryf is. Toe het regtig sleg gegaan het met Christene, en hulle onder hierdie heidense keizer en hierdie heidense regering moes geleef het. En ons hoor ook aan Openbaring 14, dat Rome as Babylon aangekondig word, of van gepraat word, met Babylon nogals, daarin in Openbaring 14. So dis 'n skuilnaam wat hier gebruik word, wat net 'n woord is, vir om oor een heidense omgeving te praat. En dis hoekom ek die tema gevat het om te sê, die ABC van 'n lewe in 'n hedendaagse Babylon. Maar een ding van Babylon, is die kerk is irrelevant in Babylon. In 'n heidense omgeving, worry mense nie of jy glo of nie glo nie. Trouwens, as jy glo, kan dit tot jou nadeel wees. Soos wat dit vir hierdie Christene inderdaad was. Hulle het hulle lewe verloor. Hulle is vervolg, hulle is sleg gesê, hulle is mishandel, hulle is as misdadigers uitgeskelm, en uiteindelik is baie van hulle doodgemaak. Die wêreld worry nie of jy 'n kind van die Here is of nie. As jy in Babylon is, dan is daar geen moeite om na jou te luister of na jou te kyk nie. Dit kan jou trouwens duur kos, as jy sê, jy glo. Maar nou, weet ons, in die tyd waarin ek en jy vandag lewe, is daar 'n baie groot ooreenkoms met Babylon. Leef ons nie al hoe meer ook in hierdie heidense omgewing, hierdie heidense wêreld, waarin die mense nie, daar buite, nie regtig meer 'n groot saak het met die kerk nie.
Trouwens, ek het dit al baie gesê, dat as jy so bietjie sosiale media volg, en jy gaan kyk bietjie wanneer oor die kerk gepraat word, die negatieve kommentaar wat die wereld daar buiten vir jou gee, as jy sê jy is een Christen, of as jy sê jy glo in bepaalde goeders van die woord, of as jy net oor die kerk in die algemeen praat, hoe vijandig die wereld daar buiten teenoor die kerk en teenoor Christene is, dis word net al hoe groter en word net al hoe meer algemeen. Die wereld daar buiten het nie meer een saak met ons as kerkie. Trouwens, as hulle ons kan sleg sê en kan verneder en kan minag, dan is dit soveel beter. Hoe leef ek en jy in so'n wereld? Wat vra die Here van ons, moet ons in so'n hedendaagse Babylon doen? Hoe behoort my en jou lewe te wees, as ons in 'n goddelose heidense omgeving is? Nou, Petrus geef vir ons duidelik die antwoord. Dis ook om ek sê, dis nog ons belangrik dat ek dink ons Petrus moet ken. Dat ons hierdie boekie moet leer, en dat ons moet lees, en dat ons moet gaan leef. Want Petrus doen twee goeders hier. Nommer 1, hy begin deur vir hulle te eerst te herinner aan wie hulle is. Hulle moet onthou wie is hulle in die Here. Hy praat met hulle oor hulle identiteit. En dan sê, as jy jou identiteit reg verstaan, dan gaan leef jy hierdie identiteit ook uit. Dan gaan leef jy dit eenvoudig in hierdie heidense wereld uit. Hoe moeilik het ook al klink, hoe moeilik het ook al is, dis die voorskrif. Dan gaan doen jy anders as wat die wereld daar buiten doen. Hy begin om vers 9 en 10 te sê, jylle moet onthou, jylle is God se koninklike priesterdom. Jylle is sy kostbare volk, jylle is sy eiendom. Met ander woorde, ons het in die oog van die Here geweldig waarde. Ons het onskatbare waarde in die oog van die wereld. Ag, in die oog van die Here. Maar in die wereld, sê in vers 11, is jylle maar net vreemdelinge en bywoners. Hy sê, in hierdie wereld gaan jylle nie tel nie. In hierdie wereld gaan jylle inderdaad maar soos 'n bywoner wees. Jy het nie kaart en transport van hierdie plek nie. Jy kan nie hier doen wat jy wil nie, want dit behoort eindelijk aan die goddelose. Dis die heidense wereld hierdie. Dis nie jylle plek nie. Jylle is maar net bywoners, jylle is maar net vreemdelinge in hierdie wereld. Ja, in die oog van die Here het ons baie waarde. Maar in die oog van die wereld het ons geen waarde nie. En vriend, dit is so belangrik, dat ek en jy ons identiteit sal verstaan. Dit is so belangrik dat ek sal weet wie ek is. Die slim ouwe sal vir jou sê, as jy as mens nie regtig sekerheid het oor wie jy is nie, dan leef jy altyd met 'n lae selfbeeld. Jy leef altyd met 'n gedachte van, jy weet nie regtig waar pas jy in hierdie wereld in, jy weet nie regtig wat is jou doel hier op aarde nie, jy sukkel altyd om 'n plekje in die wereld vir jouself te vind. Dis as jy nie seker is oor wie jy is nie. Nou, ten opsigte van ons geloof en ten opsigte van ons christenskap, precies dieselfde. As ek nie precies weet wat is my identiteit in Christus nie, gaan dit baie makkelijk gebeur dat ek 99% van die keer verkeerd gaan leef, dwaase besluite gaan neem, 'n verkeerde optredes gaan hê, gewoon omdat ek nie vanuit my regte identiteit leef nie. Ag, ek het dit nou al dikwels gesê, verskoon, as jy dit nou weer 'n keer hoor. Maar toe Prins William gebore is, baie jare terug, hoe oud is daai makker nou al? Julle sal onthou, is hy op 'n sekere manier van dag 1 af groot gemaak. Toe Harry 'n paar jaar later gekom het, het hy glad nie dieselfde tipe opvoeding gekry as wat William gekry het. Hoekom? William is van dag 1 wat hy gebore is, is hy gesê en geleer, hy is die prins wat die troonopvolger gaan wees. Hy is die volgende koning van Engeland. En daarom moet hy op 'n sekere manier groot gemaak word, hy moet sekere goed hoor, hy moet sekere goed leer, hy word voorberei in 'n identiteit as die toekomstige koning van Engeland. Harry het dit nie gehad. Harry kon maar so'n bietjie losgeleef het. Dis ook om Harry so'n bietjie stouter was as William. Want hy het nie daai identiteit gehad nie. En William moes altyd volgens hierdie identiteit optree en leef, en hy doen dit vandag nog steeds. Hy het geweet wie hy is. Hy weet vandag nog wie hy is. En dit geld ook ten opsigte van my en jou as kinders van die Here. As ons weet wie ons is, as ons ons identiteit verstaan, dan leef ek anders as wanneer ek dit nie verstaan nie. En dit nie doen nie, ag, nie leef nie. Nou, tydens die matriekdienst so 2 weke terug, het ek die verhaal vertel van Alexander die Grote, en nou as ek so vinnig scan, dan is dit omtrent net my seun, wat daai oggend hier was, so miskien kan ek hom vra om die story te kom vertel, en maak ek seker, hy het dit wel gehoor, nee, ek spot so, maar my pa het altyd gesê, dat dit een goeie story, kan nooit skade hê om 2 keer te hoor nie. Nou, daar word die verhaal van Alexander die Grote vertel, dat hy met die groot weermacht van hom, ons destijds omtrent die hele wereld verower het.
En een nacht tijdens een van hierdie veldtochte kon hy net nie geslaap het nie, en hy het toen opgestaan en het sy tent geloop, en soos hy deur die kamp geloop het, het hy op een wacht afgekom, een soldaat afgekom, wat op wacht duty was, maar wat gesit en slaap het. Nou, die straf vir een soldaat wat geslaap het terwijl hy wacht moest gestaan het, was dood, was die dood geweest. En in sekere gevalle sommer onmiddellike dood. Daar word in die geskiedenisboeke vir ons geskrywe dat as die officier wat in diens was, van daar die legioen, of van daar die seksie, as hy op so wacht afgekom het, dat hy eenvoudig teer oor hom uitgegooi en hom aan die brand gesteek. Dis hoe wild daai ouens was as hy aan die slaap geraak het terwyl hy wacht moest staan. En hier slaap hierdie soldaat, en hier kom hierdie grote Alexander, die grote homself, kom aangestap, en hy word wakker terwyl Alexander nabij kom. En toe hy wakker is, toe besef hy, maar dis Alexander die Groot wat voor hom staan. En Alexander vraag toe blijkbaar vir hom, soldaat, weet jy wat is die straf vir hom op wacht te slaap? En met een fluister sê met die aard van die zaak seker, het hy gesê nie, hy weet. Hy weet is die dood. En toe vraag Alexander vir hom, wat is jou naam, soldaat? En blijkbaar met een fluister sê met hy gesê, my naam is Alexander. En toe vraag Alexander vir my tweede keer, wat is jou naam, soldaat? En hy sê, so bykie harder, my naam is Alexander. En die verhaal word nou vertel dat Alexander het so bykie verloor het, en op hierdie soldaat geskree het, en vir hom gesê, jy moet nie nou grapjes met my maakie, wat is jou naam? En toe sê die soldaat vir hom, my naam is regtig Alexander. En toe Alexander hom diep in die oog gekyk, vast in die oog gekyk, en vir hom gesê, soldaat, of jy verander jou naam, of jy verander jou gedrag, want die Alexander doen nie dit nie. As jy seker is van jou identiteit, as jy weet wie jy is, dan tree jy ook volgens die identiteit op. En lang voordat Alexander dit vir hierdie soldaat gesê het, het Petrus dit vir sy mense gesê. Dis wat ons in hierdie eerste gedeelte hoor van 1 Petrus 2, dat Petrus vir die kerk kom sê, vir die christene sê, onthou wie jy is in die Here. En dat hy so 7 gedagtes, 7 kenmerke van wie ons identiteit in Christus is. Hy sê, ons is die uitverkore volk van God. Hy sê, ons is 'n koninklike priesterdom. Hoor net hierdie woorde, 'n koninklike priesterdom. Daar is net 3 keer in die Bybel wat hierdie 2 goed in dieselfde sin gebruik word. In Genesis word het van Melchisedek gesê, dat hy 'n koning was, maar ook 'n priester was. En in Hebreërs 6, wat ons 2 weke terug gehoor het, het ons gehoor van Jesus, wat precies diezelfde is. Hy is hoëpriester volgens die orde van Melchisedek, koning en priester. En hoor ons van die Christen, word diezelfde gesê, ons is 'n koninklike priesterdom. Ons is 'n nasie wat vir hom afgesonder is. Daarom is ons sy eiendomsvolk, ons behoort aan die Here. 'N volk wat sy verlossingsdade moet verkondig. Hy herhaal hierdie gedagte om te sê, julle is nou die volk van God. En dan sê hy in vers 11, die woorde wat ons nou al reeds gehoor het, maar julle is ook net vreemdelinge en bywoners. Dis ons identiteit, dis wie ons is in Christus. As ek sê ek is kind van God, dan is dit my identiteit, dis my naam. Ek is 'n uitverkore koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir hom afgesonder is en sy eiendomsvolk. Wat maar net 'n vreemdeling en 'n bywoner in hierdie wêreld is. En as ek dit weet, sê Petrus, as jy dit verstaan, dan is daar 'n tweede deel. En dis, hoe leef jy nou hierdie identiteit uit? En Petrus gee in hierdie gedeelte wat ons nou gelees het, gee so 10 riglyne van hoe ons behoort te lewe, hoe ons nuwe identiteit, ons optrede behoort te bepaal. Party ouens praat van die 10 gebooie van Petrus vir die Christen, en ek het nou maar besluit om te praat van die ABC van 'n lewe in 'n heidense omgewing. Oor, dit gaan so vinnig sommer daar op die bord ook verskyn. Die eerste wat hy in vers 11 sê is, weerhou jou liggaam van sinnelike begeertes, van wêreldse begeertes, want dit verwoes net jou lewe. Dis hoe eenvoudig wat hy dit sê. 2 sê, gedraai jou altyd goed in die gemeenskap, tussen die heidene. Gedraai jou altyd goed tussen die heidene. Hoekom? Sodat hulle jou goeie werke kan sien. En dan sê hy baie belangrike dinge vers 12. Hy sê, sodat hulle God kan verheerlik op die dag van afrekening. Onthou julle, ons Here Jesus Christus het precies dieselfde Matteus 5 gesê. In Matteus 5 vers 16, as hy besig is met die bergrede, dan sê hy vir hulle, laat julle lig so voor die mense verskyn, sodat hulle julle goeie werke kan sien, en sodat hulle julle Vader wat in die hemel is kan verheerlik. Goeie werke gaan nooit oor my nie. Goeie werke gaan nooit oor ons nie. Goeie werke gaan altyd daaroor dat die wêreld dit sien en dat hulle God daarvoor verheerlik. Hy sê, doen altyd goed. Gedraai julle altyd goed in die gemeenskap, sodat
goddelose mense, heidene, God sal verheerlik op die dag van afrekening. 3, wees onderdanig aan elke menselijke instelling. Dit bring gewoon orde in 'n samelewing. Hy sluit ook hier aan by wat Paulus in Romeine 13 sê, as Paulus praat oor die goeie orde wat daar vir dan die owerheid gegee is. En as hy geen gesag wat bestaan, kom nie van God af nie. Alle gesag, van Romeine 13, alle gesag kom van God af. Juist omdat ek weet, is God wat aan mense gesag gee, daarom moet ek onderdanig wees aan menselike instellings. 4, probeer onkunde dier goed doen, stopsit. Selfs wanneer dwaase mense se onkunde wanorde bring, soos wat ons dit so baie in vandagse lewe sien. Dat mense dood omdat hulle onkundig is, die grootste nonsens kwytraak op TV en in toesprake. Maar Paulus sê, stop dit. Bring dit tot stop dier goed te doen. Nie dier saam met hulle kwaad te doen, nie dier saam met hulle verkeerd te doen, want dis partykeer die versoeking, nee, omdat hierdie ouens so sleg doen, doen ons nou maar ook. Omdat hierdie ouens boos is, gaan ons maar dieselfde pad. Omdat hierdie ouens wil skiet, wil ons ook maar skiet. Omdat hierdie ouens dit wil doen, wil ons dit ook maar doen. Nee, ons het gehoor ook dat Paulus in Romeine 12 sê, oorwin die slegte dier die goeie te doen. Dis wat Petrus hier sê, doen goed, sodat dit wat verkeerd gedoen word, tot het einde kan kom. 5, leef as vry mense wat nie verslaaf is aan enige iets, nie sê in vers 16 se eerste deel. 6, dien God in alles, en moenie julle vryheid gebruik as 'n dekmantel om die kwaad te doen. Ook het 'n kollega gehad aan van der Bou, wat geglo het, hy kan leef soos hy wil, want hy is vry. En die genade van die Here is groot genoeg om hom van alles te red. En ek het altyd vir hom gesê, maar jy het hierdie teks gemis. Hierdie teks sê, jy moenie jou vryheid misbruik om die kwaad en die verkeerde te doen. 7, is die laaste 4 is ten opsigte van vers 17, hy sê, respekteer alle mense. Vriende, kan ek het vanmorgen net so duidelik sê as wat ek het kan sê? Hier staan alle mense. Nie die ouens waarvan ons hou nie. Nie die ouens wat soos ek glo nie. Nie die ouens wat soos ek lyk of ryk nie. Alle mense. Ek het nogals die ding deesdae om te sê dat die chaos in ons land en in ons wêreld is as gevolg van 'n gebrek aan respek. Selfrespek nommer 1, maar respek vir ander mense. Want ek is oortuig in my hart dat as jy respek vir jouself het, en as jy respek vir iemand anders het, jy nie iemand sal gaan doodmaak om sy selfoon in die hande te kry. Of die 50 rand wat hy in sy beursie het nie. As jy respek het vir iemand anders se besitting, sal jy nie 'n veld in die brand steek wat miljoene rande se skade en veeverlies tot gevolg het nie. As jy respek vir jouself het, sal jy nie korrupsie pleeg om jouself te verryk ten koste van ander mense nie. Die groot krisis in ons wêreld vandag en in ons land vandag is as gevolg van 'n gebrek aan respek. En hoor wat sê Petrus, respekteer alle mense. Van die petroljoggie, van die dametjie agter die til, van die man wat vir jou in die straat verbyloop, almal. Respekteer alle mense. Respek maak dalk groter deure tot versoening en vrede oop as wat jy enigsins dink. Tweede deel van vers 17 sê, beëen medegelowiges met liefde. Oor die wêreld sal ons nooit ernstig opneem as ons nie eens mekaar kan lief hê nie. Daarom sê jy met jou medegelowiges lief hê. Tweede laaste 1 en 9, leef in ontzag vir God. Die vers sê, vrees God, het eerbied vir God. Dit draai alles rondom dit, laat ons God as ons hoogste prioriteit moet sien. Hy is die een wat al die eer moet ontvang. En 10, respekteer die keizer. Of soos die boodskap gesê het, eer ook jou wêreldse leiers. Doodgewoon omdat ons weet, alle mag kom van God af. Hy is die een wat owerhede aanstel, hy is die een wat leiers aanstel, en daarom behoort ons respek te hê vir ons keisers van vandag. Ek hoef nie ja en amen op alles wat hulle sê nie, dis nie wat hier staan nie, maar ek moet respek hê vir hulle. As jy hierdie klompie goedjies gaan opsom, dan hoor jy eintlik dat Petrus in vers 12 dit met een woord opsom. Dat Petrus sê, doen goed. Die manier hoe ek my identiteit uitleef in 'n wêreld wat heidens is, wat goddeloos is, is deur goed te doen. En dan sê dit in vers 15 weer 'n keer. En in vers 15 gaan hy so 'n stapje verder deur dit nog aan die wil van God te koppel. Hy sê, dis die wil van die Here dat jy sal goed doen. Ach, ek hoor so dikwels dat ouens vra, hoe weet ek wat is die wil van God? Hoe weet ek wat is die wil van God? Hier staan dit.
Deel van Godse wil is om goed te doen. Als je bezig is om goed te doen, is je bezig om Godse wil te doen. Als je Godse wil doen, dan doe je goed. Dis so eenvoudig as dit. Dis hoe ek en jy in 'n stikkende, sondige, vyandige, goddelose lewe lewe, wêreld lewe. Nee, ons as kinders van God word nie deur ons emosies beheer nie. Ons word nie deur ons emosies van die oomblik gelei nie. Want dan gaan ek ook op 'n bakkie wil spring met 'n geweer in my hand. Dan gaan ek ook wil skelm. Dan gaan ek ook wil skree. Dan gaan ek ook 'n wapen wil opneem. Dan gaan ek ook maar haat. Dan gaan ek ook maar vloek. Ons word nie deur ons emosies beheer en bestuur nie. Nee, nee, nee. Petrus sê vir ons, omdat ek 'n bepaalde identiteit in die Here het, leef ek anders. Leef ek beter as die wêreld daar buite. O ja, net so terloops. Ek lees natuurlik nêrens hierso dat dit maklik is nie, né? Ek lees nêrens dat Petrus vir hierdie ouens sê, weet jy, dis om so 1 2 3 se jobie en dis om so maklik, jy gaan dis om met die grootste gemak reg kry nie. Ek lees niks daarvan nie. Maar ek lees aan die ander kant ook nêrens dat Petrus sê, maar daar is ook 'n opsie B nie. Daar is ook 'n opsie dat as dit nou vir jou so 'n bietjie moeilik klink, dan kan jy dit los, dan kan jy maar leef soos wat die wêreld leef, dis ook maar oké. Okay. Ek hoor ook niks daarvan nie. Ek hoor dis waartoe ek en jy geroep is, omdat ons kerk van die Here is. Dis waartoe ek en jy geroep is, omdat ons sy uitverkore volk is, omdat ons afgesonder is vir hom, omdat ons anders is as die wêreld daar buite. So, geen vriende, kan jy net dink, as ons ou klompie wat vanmôre hier sit en die klomp wat na die tyd hierdie diens op die TV iewers sal kyk, as ons ernstig raak hiermee. Kan jy dink hoe moet ons dorp en hoe moet ons land en uiteindelik hoe moet ons wêreld lyk as die kerk van ons Here Jesus Christus hierdie boodskap weer vir 'n slag ernstig opneem? Om te sê ek besef wat is my identiteit in die Here. Ek besef ek behoort aan hom, nie aan hierdie wêreld nie. Ek besef ek is maar 'n vreemdeling in hierdie wêreld. Dis nie my uiteindelike tuiste hierdie nie. Dis ek is maar net 'n bywoner hierso. Soos die hele ouens hier in Kroonstad ookie gekom het, baie keer die term gebruik het, jy's 'n inkommer. Jy's nie van Kroonstad nie, jy's 'n inkommer. Jy's eintlik maar so vreemdeling in hierdie plek. Ons as Christen is inkommers in hierdie wêreld. Hierdie wêreld behoort nie aan ons nie. As ek dit verstaan, as ek dit aanvaar, om vanuit hierdie identiteit dan anders te gaan leef. En ons kan dit eintlik maar net opsom in vers 17 se vier gedagtes, waar Petrus duidelik sê, respekteer alle mense. Wees lief vir jou medegelowiges. Vrees God en eer die keiser van die dag. As ons net met hierdie vier al kan begin, moet ons land, moet ons dorp en moet ons wêreld anders lyk. Wil jy die wil van God gaan uitleef? Gaan doen goed, sê Petrus. En as jy goed doen, is jy besig om God se wil uit te leef. Kom ons gaan doen gewoon God se wil deur hierdie dinge te doen in hierdie hedendaagse Babylon waarin ons onsself bevind. Amen. Ons dankie Here dat ons weet ook in hierdie wêreld en in hierdie tyd waarin ons is, U nie van ons vra om op te hou om goed te doen nie. Omdat die wêreld daar buite boos geword het nie. Maar dat U juist dit van ons vra dat ons U wil sal uitleef deur goed te gaan doen. Ag en mag ek vanmôre asseblief namens almal van ons wat hier sit kom pleit. Geef vir ons die vermoë om ons identiteit in U te verstaan. En dan ook daarvolgens te gaan leef. Help vir ons om respek te hê vir alle mense. Om ons medegelowiges lief te hê. Om U te eer en te vrees. En om die leiers wat ons weet deur U aangestel is, al klink dit vir ons soms altyd so skeef en so verkeerd, dat ons hulle sal eer en sal respekteer. Geef dat ons juist deur goed doen, 'n einde sal bring aan al die kwaad wat daar buite aan die gang is. En dankie dat ons dit in Jesus Christus se naam mag vra. Amen. Deel my lewe, laat dit hier. U gewy. Wees meer en meer,
laat mijn hart gedurig juich en van dankbaarheid getuig. Neem mijn handen, maak ons sterk, dienstbare die goeie werk. Neem mijn voeten, skoei al hier met bereidheid tot u eer. Neem mijn stem en laat mijn zang aan u Heere houden brand. Laat mijn mond die boodschap dra, hul sal vind wat na u vraag. Neem my goud en zilver hier, niks nou met my eie meer. Al my kennis en verstand my hart vir u tot troon, deur die gees wat in my woon. Rig my wil, gevoel en daad altyd na u wyse raad. Neem my lewe, laat het weer u gebruik. Dit mag dalk wees dat jy, terwyl ek gepreek het, gewonder het, hoe op aarde gaan ek dit ooit regkry om so te lewe. Dit voel daarom net baie moeilik, nie waar nie. Maar ons weet ook dat die Here nooit iets vir ons sal gee of van ons sal vra, as hy ons nie ook daarvoor sal toerus nie. Hoor die kragtige belofte uit Hebreërs 13 vers 21 wat sê, God sal julle toerus met alles wat goed is, sodat julle sy wil kan doen. Nou jylle 1 Petrus 2 vers 15 wat sê, dis die wil van God dat jylle sal gaan goed doen. Nou gee Hebreërs vir ons die belofte, God sal jylle toerus met alles wat goed is, sodat jylle sy wil kan gaan doen. Kom ons gaan doen sy wil deur goed te doen. En die wete dat God sy liefde vir my sal vashou, vir my sal omvou en vir my sal beskerm. Dat sy genade vir my altyd genoeg sal wees. Selfs al gaan dit zwaar en al is omstandighede nie altyd gunstig nie. En dat sy Heilige Gees die bevestiging en die belofte is, dat hy elke oomblik by my sal wees, soos wat hy self beloof het. Onthou, ek is by julle al die dae, tot aan die volleinde van hierdie wêreld. Amen.